Wat is jouw naam? Regard. Regard, zeg ik al. Oké, hoe oud is jij? Vijf. Wauw. En wat is hierdie? Mangoes. Oké, okay. Het is eigenlijk green pepper, en red pepper en yellow pepper. Maar mango kan dat. En hierdie? Ken jy dit? Boontjies. Is het boontjies? Eet jy boontjies? Is het lekker? Eet jy broccoli? Oké, hier is broccoli. Sien jy? Eet jy kool? Yes, jy eet gestond. Oké, okay, dit is kool. Oké. Okay. En eet jy hierdie? Weet jy wat is dit? Oké, okay, dit is pompoen. Oké, okay. Weet jy wat is dit? Oké, okay, okay, dit is ook pompoen. Eet jy pompoen? Oké, okay, so jy eet pompoen. En hierdie? Wortels. Eet jy wortels. Hoekom? Sorry. Maak het jy ook goed. Is dit? Ek is jy eet groente, jy is lief vir groente. Oké, hoekom? Want dit proe lekker. Proe dit lekker, oké, okay, en is dit gezond?